Hoi en baie baie welkom hierso by ons online podcast. Dit is vir ons verskriklik lekker dat julle almal hierso ingeskakel het. Ons hoop hierso dat jy 'n great naweek gehad het en dat jy lekker dienste gehad het. Ons begin sommer met 'n splinternuwe mini-reeks hierso by Trefpunt en dit is geestelike gesondheid. Nou ek weet vir baie van ons is die woordjie gesondheid 'n moeilike ding om te verstaan. Vooral in hierdie lockdown tyd. Kyk mense, hierdie lockdown tyd was vir my van die moeilikste challenges gewees. Ek weet nie regtig wat my ma besiel het nie, maar sy het elke week het sy iets lekker soets en lekker gebak en gemaak en al die goeders. Ons het een week het ons fudge gehad, ons het 'n ander week coconut ice, 'n ander week 'n klomp koekies. Ek dink van die koekies staan nou nog by die huis rond. Maar kyk, die kwessie van gesondheid is eintlik vir ons verskriklik belangrik. Jy weet natuurlik hoe belangrik dit is om fisies gesond te wees, om seker te maak dat jy kyk na wat jy eet, dat jy kyk na hoe gereeld jy oefen en al hierdie goedjies. Dit is belangrik om seker te maak dat jy na jou lyf kyk. Dink net gou aan die laaste keer wat jy 'n sport gespeel het. Hoe belangrik dit is om voor die tyd te oefen of in oefening te bly. Dink miskien net gou daaraan aan die dag wat jy nie geoefen het nie en wat jy maybe moes gaan sport speel, TV op die veld gedraf het of wat ook al. Hoe winded jy gevoel het, wat 'n milsteek jy gekry het. Verstaan, dit is so belangrik om gesond te wees en nog meer as dit is dit so belangrik om seker te maak dat jy geestelik ook gesond is. Sien, anders as fisiese gesondheid, is geestelike gesondheid iets wat jy vir altyd by jou sal hou. As jy ophou fisies oefen, baie keer dan begin jy weer gewig optel of word weer onfiks, maar hierdie geestelike gesondheid, hy los goedjies baie wat jy vir die res van jou lewe sal dra, wat jy in die ewigheid in saam met jou in sal neem. Ek wil gou graag vir ons 'n vers lees in 1 Korintiërs 9 vers 24. Dit gaan so. Julle weet dat al hardloop 'n klomp mense in 'n resies, daar net een wenner kan wees. Moenie die spel van die lewe speel met die doel om tweede te kom nie. Leef jou lewe sodat jy wen. As iemand 'n resies wil wen, oefen hy eers hard. Met 'n gewone resies is die prys vir die wenner klein, maar in die resies van hierdie lewe is die prys vir die wenner baie groot en dit hou vir altyd. Daarom haal ek alles uit en speel die spel van hierdie lewe so goed ek kan om te wen. Ek doen wat nodig is, al vra dit wat ook al van my. Dan vertel ek nie vir ander wat om te doen, maar sak self in die wedloop van die lewe uit nie. Sien, dit is so belangrik vir ons om seker te maak dat in hierdie groot marathon van 'n lewe wat ons leef, dat ons konstant besig na ons geestelike gesondheid ook kyk. Hoekom? Want in hierdie marathon van 'n lewe gaan jy challenges face, jy gaan kwessies kry van die wêreld af of van die duivel af, van jou enemies af en die hele tyd gaan jy voel asof jy wil struikel. Maar wanneer jy seker maak dat jy gesond is, geestelik gesond is, in hierdie geestelike gesondheid in 12, dan begin dinge makliker word om te face. Dinge gaan nie onmoontlik wees in hierdie lewe nie. Krisisse gaan nie onmoontlik wees in hierdie lewe nie. Want wanneer ons nader aan God trek en wanneer ons gees reg sterk begin maak, dan begin hierdie challenges possible lyk. Dan kan jy staan wanneer die duiwel jou probeer omstoot. Dan kan jy staan wanneer krisisse van die wêreld, soos hierdie pandemie, finansiële krisis, verhoudingskrisis, wanneer al hierdie goeters begin kom en stamp en stoot en seer probeer maak, omdat jy geestelik gesond is, gaan jy nie daai milsteek voel as wat jy sou as jy nie geoefen het nie. Daarom in die volgende paar podcasts wat ons gaan doen, ons gaan 'n bietjie chat oor hoe ek myself geestelik gesond kan maak. Wat kan ek doen om seker te maak dat wanneer die wêreld kop in my druk, dat ek 3 keer, 4 keer, 5 keer harder kan terugdruk. Kom ons bid saam. Almagtige Here, baie baie dankie dat U ons nooit alleen los nie, Here. Dankie vir die voorreg wat ons het om te weet dat U binne ons lewe, dat U in ons harte is, dat U altyd saam met ons is. Here, ek bid tog dat U asbief vir ons die endurance sal gee om deur hierdie lewe te gaan. Ek weet dat daar partykeer moeilike challenges kom en soms lyk die wêreld net te groot, maar Vader, ek kom en ek bid vir elke persoon daar buite, Here. Mag U net hierdie tweede wind in hulle insteek, Here. Mag U net vir hulle ietsie nuuts gee. Mag U net vir hulle nuwe hoop gee, nuwe vrede gee om aan te hou hardloop, om seker te maak dat hulle hierdie reisies goed afeindig. Here, baie baie dankie vir U liefde. In Jesus' naam. Amen. Amen.
Mense, baie baie dankie dat jy hierso by ons ingeskakel het. As jy enige navraag het van jeug, as jy 'n gebed nodig het of met iemand wil gesels, SMS asseblief die woord jeug na 33274 toe. Anders as dit, maak seker jy registreer ook vir ons trefpuntdienste vir hierdie Vrydag as jy hierso na ons toe gaan kom. En dan met 'n great week verder en dan praat ons weer Woensdag. Bye bye.